jy lekker tydjie in die klas? Okay, right. So, yesterday, ons was besig met die spesiale driehoekies. No? Special angles and special triangles. So we said sin 60 over tan 30. Het ons gaan skryf of as jy die mammoe se breek. Or we said we can say square root 3 over 2 divided by 1 over square root 3. And then we said, okay, that I'm going to change to multiplication. And that means that these last two will switch around. Nee, so dan raak hy wortel 3 op 1. Nee. Okay, now, when I go multiply that out, square root 3 over square root 3. Ek gaan hom gou hier langs die kant skryf. Hy raak mos eintlik wortel 3 kwadraat. Stem julle saam? But what's going to happen with that square and the square root? Cancel each other out. So eintlik gaan ek net hê bo die lyn 3 en onder die lyn 2. You guys good? Goed, kom ons kyk gou. Cos squared 45. Now the only different thing here is that square. Nou, wanneer jy sien kwadraat, die eerste ding wat jy doen, is jy gaan, my plek is so min, ek wil net gou so 'n bietjie af onder toe skryf. Wat was dit, cos kwadraat 45, nee? Okay, so die eerste ding wat jy vir my gaan doen, is jy gaan hom gaan sit in hakies, and then we say square. Okay, that's very important. So whenever you see square, put whatever that is in brackets. Now, jy sal, ek gaan double check, ek dink jou boek sê hom vir jou, as ek nou net vir my plekkie kry. Ja, jy sal sien jou boek sê vir jou, dis dieselfde as cos 45 kwadraat. Nee, that's basically what we're going to do. We're going to get cos 45, and then that answer, I'm going to square. Want dis mos dieselfde as cos 45 maal cos 45. Nee, okay, now what is cos 45? As ek nou van hier af werk, cos is aangrensend op skuins. Nee, so 1 over square root 2. I just quickly want to show you. Kom ons sê ons werk van hier af. Then adjacent over hypotenuse. Still 1 over square root 2. So dit maak mos nie saak watter hoekie 45 jy gebruik nie, nee. Okay. So my antwoord 1 op vierkantswortel 2 kwadraat. Want what's going to happen here? 1 squared will give me 1. En wortel 2 kwadraat, the kwadraat and the square, they're going to cancel each other out. So what would I have at the bottom? Just 2. Oh, julle kan hom nie eers sien nie. Dis 1 op 2, nee? 'n half. You guys good? Goed. Okay, so as ek reg is, het julle dit gister redelik gevang. Is there anyone that's maybe a bit unsure of what's going on? Okay. Now, if they're nasty, dan kan hulle vir jou in die toets dit andersom vra. Nee? So kom ek wys net gou-gou. I've got one example that I want to show like that. Over here, I'm giving you the following. Solve 2 cos x minus square root 3 is equal to 0 without the use of a calculator. Los 2 cos x minus wortel 3 is gelyk aan 0 op sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. Okay, now the minute we see without the use of a calculator, wat moet jy dadelik dink? Spesiale hoeke of spesiale driehoeke? Nee, special angles and special triangles. Right, so let's first go see what they gave me. They gave me 2 cos x minus square root 3 equal to 0. So kan jy sien ek het 'n gewone vergelyking. Nee. Okay. Nou al my voriges het hulle sê maar vir my gesê
cos 45. En dan moet ek gaan uitwerk het wat die antwoord is. So what they're doing here, because the x is the angle, dit beteken ek gaan die hoekie moet gaan uitwerk. Nee, want dit is altyd cos en dan die hoekie. Like in the previous we had cos 45. So daai beteken ek gaan moet vir hulle sê hoe groot is daai hoekie. So let's start by manipulating our equation. So the first thing that I'm going to do is take this over. Ek gaan heel eers gou daai oorvat. Dan gaan ek hê 2 cos x is gelyk aan, en as ek dit oorvat, dan raak hy mos positief wortel 3. Stem julle saam? Okay. Now I want to get rid of this. Daai is mos 2 maal cos x. Nee, so as ek dit oorvat, dan gaan dit wees cos x is gelyk aan, sorry is myne, wortel 3 gedeel deur 2. Wees nie by so ver nie. Okay. Nou dat jy dit het, kyk gou wortel 3 en 2, dis deel van watse driehoekie? Which special angle? The one with the 60 and the 30? Nee, okay. Ek gaan hom gou vir jou teken. 60, die swaar hoekie sit ek onder, 30 bo. Then I know I start at the bottom and I go anti-clockwise. 1, 2, square root 3. Okay. Nou wat hulle vir my gee is wortel 3 op 2. En hulle sê vir my cos. So sê nou maar, ek werk van hier af. Dan gaan dit wees oorstaande en skuins. Maar dis mos eintlik wat sin is. Do you guys understand? So meaning I can't use the 60. Nee. Okay, let's go back. Ek het dit nog nooit vir julle gesê nie, moet asseblief nie van 90 gaan werk nie. I don't think I have said that. Het ek dit al vir julle gesê? Jy werk nie van 90 af nie, nee? Sodra ons begin met kofunksies, which you're not doing now, then we're going to work from 90. But for now, don't. Yes. Yes. And in the other triangle, we only work with a 45. Nee. Okay, so as ek werk van 30 af, dan cos is mos aangrensend, and that would be the square root 3 over hypotenuse, which will be 2. Do you guys understand? Okay. Hoekom gebruik ek spesiale driehoekies? Want hulle het gesê sonder die gebruik van 'n sakrekenaar, nee. So as ek dan nou my spesiale driehoekie gaan gebruik het, dan gaan ek sien dat cos, x, wat my cos, x is gelyk aan 30 grade. Nou, hulle het nie gesê ek mag in my sakrekenaar gebruik as ek double check. So what you do is you go double check and say cos 30, does it give me that square root 3 over 2? Nee? Ja, dit doen. Of as jy wil skelm wees, dan gaan sê jy shift cos wortel 3 op 2, want dis mos soos 'n hoekie uitwerk. Do you remember that from the previous exercise? Nee, dan gaan jy ook kry 30. Maar hulle sê dit want jy moet van 'n spesiale driehoekie afwerk. So dit is jou clue, nee? Alright, but there's no reason why you wouldn't go back and double check it with your calculator. Ja. Okay, so 2 opsies, nee? As jy jou antwoord gekry het is 30, dan gaan sê jy, okay, cos 30, en kyk, is dit gelyk aan wortel 3 op 2? Nee? Okay, of, jy gaan check van hier af. Dan sê jy, shift cos wortel 3 op 2, en dan gaan hy ook vir jou gee, 30. Okay, so jy kon enige een van die 2 gebruik. Ja. Julle skryf, dis nie maandag, is dit? Die 12de is 'n donderdag. Nie nou maandag, hè? Okay, maar wag gou, ek dink ek het ek vir julle gepost. Julle skryf net tot by 'n sekere oefening. Het ek nog nie dit gepost nie.
Juffrou, want ons kinders in ander klasse wat sê, hulle skryf oor Trig. Ons skryf oor Trig? Nee, wie sê dit? Nee, julle skryf oor Trig. Luister gou. Hier staan, maar dis nou ons onderwysers wat min of meer gepraat het. Volgende week se meetkunde / Trigtad. Voorlopig dink ek kan ons vra meetkunde, graad 9 reëls, kongruensie en gelykvormigheid, eienskappe van vierhoeke. Dan Trig tot by oefening 5. Maar ons is hier besig om te gesels, sofa, en julle gaan nou oefening 4 doen. Verstaan? So jy spoor die einde van die week lank al verby oefening 5. So ons kan omtrent 2 dae gebruik volgende week om te hersien. OK, ja. Maar ons het dit mos gedoen. Hulle het mos eers gesê, ons gaan dit nie doen nie. Onthou julle, ek het dit mos met julle gedoen, begin daai een les. Toe sê ek, wow, julle is baie lucky, hulle haal dit uit. Onthou julle nog dit? Want verlede jaar in graad 9 het van die klasse het mos gedoen en van die klasse het nie gedoen nie. Toe sê hulle, oh my, nou wat as 'n kind nou aangaan tot graad 12 toe, want jy skryf graad 12 oor kongruensie en gelykvormigheid. So we use it a lot. Grade 11 and 12. To say, then they decided eventually, okay, even though it's not in the syllabus, let's do it. But we don't ask very difficult ones. Nee, dat die kind nie vir die eerste keer in graad 11 of 12 kom en dan moet gelykvorm, wat hoor hoe julle nou gereageer, nee? En julle het dit almal verlede jaar al gedoen. So dink hoe voel daai arme kind wat dit hierdie jaar vir die eerste keer gedoen het. Okay, so they will ask congruency and similarity, but it will be very simple. Okay, dit gaan plain Jane wees, want julle het die voordeel, julle doen dit al vir die tweede jaar. Daar's kinders wat dit vir die eerste keer nou gedoen het. Your hand was up? No, I was going to ask this again. It's going to be basic. Okay. Maar ons onderwysers is hier besig om te gesels, so sodra ek finaal weet, gaan ek vir julle dit post op die groep. Nee, that's maybe why I didn't post it yet. But so far, all the geometry, and then Trig is only up until exercise 5. Okay. Right, so laat ek gou hoor. Any questions here? Ek neem aan ons moet meetkunde baie oefen. Met Trig is julle so ver alright, nee? Ja, is te erg. Okay, right. Geen vrae. Okay, daar is jou huiswerk. Oefening 4. Nee, dis kortetjies, lees gou. By A, at A, I give you 4 sums. Remember, it's all using special triangles. Onthou wat ek vir jou gesê het, teken maar daai spesiale driehoekie op elke nuwe bladsy wat jy doen. Want is eintlik maar, jy is besig om dit in te print vir jouself, nee? Okay, so that's just normal using those triangles and getting a final answer there. And then at C, they say, los die volgende vergelykings op sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. Now that is like this example that we did at the end here. Hierdie enetjie. Dis soos daai. Okay, ek wil eerder hê julle moet hom maar so 'n bietjie oefen. Want dit is nie altyd so maklik nie. Fine, that is it.